jij die video kijkt wanneer het geplaatst wordt, dan is daar nog net 4 dae oor voor het weer Moedersdag is. Een mens ma is een baie speciale persoon in jou leven. Dink nie, as die van haar was nie, dan was jij niet vandaag hier nie. En juist omdat sy speciaal is en een mens haar op Moedersdag voor bederf, het ek een paar ideeën saamgestel wat jij kan gebruiken om precies net dit te doen. Nummer 1. Haar gunsteling ontbijt. As jy en jou ma in dieselfde dorp bly, kan hierdie een werk. Maak haar gunsteling ontbijt en bederf haar daarmee op Moedersdag. Of vat haar uit vir ontbijt by haar gunsteling restaurant. Nummer 2. Een bederfpakkie. Maak een bederfpakkie deur al jou ma se gunsteling dinge by mekaar te sit in een mandjie of een kartondoos. Dit kan dinge wees soos een boek van haar gunsteling skrywer, een plak chocolade of ander lekkers waarvan sy hou, en iets lekkers om te drink. As jou ma nie van lekker goed hou nie, kan jy vrugte of droë vrugte en neute en biltong gebruik. Of koop een paar van haar gunsteling badprodukte en maak daarmee een bederfpakkie op. Nummer 3. Blomme. Blomme is altijd een goeie idee vir Moedersdag, want een mens kan het self gaan aflever of het stuur as jy nie na by jou ma bly nie. Omdat Moedersdag op een Sondag val, is het een goeie idee om die blomme al die saterdag te laat aflever. Die kleurvolle verrassing sal sommer jou ma se Sondag goed laat begin en haar al die vorige dag vreugde verskaf. Nummer 4. Een aanlyn klas. Wat stel wat jou ma nog altijd wou leer doen? Dalk wou sy nog altijd een of ander taal aanleer. Of dalk wil sy leer hoe om goeie foto's te neem, of hoe om te skilder, of hoe om quiltwerk te doen. Deesdae kan een mens al hierdie dinge en nog baie meer in die gemak van jou eie huis leer, deur 'n aanlyn klas te volg. As jy weet jou ma stel belang daarin om iets nuuts te leer, teken haar vir so 'n klas of kursus in. Nummer 5. 'N familieete. Daar is min dinge so lekker soos 'n familieete op spesiale dae. So reël om saam as familie te eet op Moedersdag. As julle familie nie naby mekaar bly nie, kan julle self so iets oor Zoom of Skype doen. Nummer 6. 'N bederfdag. Enige ma kan so nou en dan doen met 'n bederfdag. Koop dis vir jou ma geskenkbewys vir haar gunsteling spa of salon. As jy naby haar bly, kan jy sommer vir jou ook plek bespreek en saam met haar gaan. Maak het 'n ma-dogter bederfdag en geniet mekaar se geselskap. Nummer 7. 'N telefoonoproep. As jy en jou ma ver van mekaar af bly, is 'n telefoonoproep 'n goeie idee. Skakel jou ma vroeg op Moedersdag en gesels vir 'n rukkie met haar. Skakel haar dan weer die aand om te hoor hoe haar dag was en weer 'n bietjie te gesels. En stuur dan sommer vir haar 'n WhatsApp voor sy gaan slaap om haar 'n goeie nagrus toe te wens. Hier is maar 'n paar idees wat jou op Moedersdag kan gebruik om jou ma se dag spesiaal te maak. Daar is sommer nog baie ander dinge wat 'n mens kan doen. So laat die gesinkoppe by mekaar sit as die idees wat ek gegee het nie vir julle gaan werk nie. En as hierdie video vandag vir jou iets beteken het, deel het dan met iemand anders. Gee dit ook 'n thumbs up hieronder en teken in op ons kanaal vir meer boodskappe. Baie seën vir jou en ek hoop jy word ook Sondag lekker bederf as jy 'n ma is.